Goeiedag Fontaniet, het is my wonderlike voorreg om vandag met julle die gedagte van die dag te deel. Julle weet, elkeen van ons het 'n getuigskrif een of ander tyd in ons lewens nodig. En baie van ons, maak nie saak of ons jonk of oud is nie, sodra jy aansoek doen vir 'n nuwe werk of wanneer 'n mens op skool is en jy matriek is, graad 12 is en jy wil aansoek doen vir 'n werk of jy wil graag verder gaan studeer, het mens nodig om 'n getuigskrif te ontvang. En dis dan wanneer 'n mens wens jy op skool dalk miskien soeter was sodat jy 'n goeie getuigskrif kan kry by jou hoof of dan by die predikant. Wat is gewoonlik wat die mense ook doen is hulle maak 'n draai by hulle werkgewer as hulle reeds by 'n werk is of hulle maak 'n draai by die hoof as hulle op skool is en dan maak hulle 'n draai by die predikant sodat hy ook 'n getuigskrif vir hulle kan skryf. Die wonderlike is dat ek en jy ook 'n getuigskrif het wat geskryf word op hierdie stadium vir ons as kind van God en as disipel. Julle is onthou die vorige keer wat ek met julle gesels het, het ek gesels oor dat ons 'n dienskneg is, 'n bediende. Dit is nie iets wat ons alledaags gebruik nie, want is ons nou nie suksesvol om 'n bediende of 'n dienskneg te wees, om ander te dien nie. Maar dit is eintlik die grootste ambt wat ons kan beklee as dit kom by God se koninkryk. Sê Jesus dat ons is 'n dienskneg, ons is 'n bediende. Maar terwyl ons hierdie dienskneg mentaliteit, terwyl ons hierdie bediende, onsself bekleed met 'n bediende mentaliteit en mense so bedien, word daar getuigskrif geskryf in die hemele as ek en jy as disipel Jesus verkondig aan mense. Kom ek lees dit vir julle in Matteus 10 vers 32. Julle kan getroos wees, en ek lees uit die boodskap uit, julle kan getroos wees as julle in die vyandige wêreld my boodskap bly verkondig. Al gebeur wat ook al, dan sal ek 'n baie goeie getuigskrif of getuigskrifte oor julle vir my hemelse Vader gee. Is dit nie wonderlik om te weet dat Jesus hier verklaar dat as ek en jy besig is om in 'n vyandige wêreld die evangelie te verkondig, dat ons 'n goeie getuigskrif by die Vader sal ontvang? Maar hoor wat sê in vers 33, en ons is nie altyd lief om verder te lees nie, maar hoor wat sê Jesus hierso. Hy sê, wees ook gewaarsku dat iemand wat nie oor my wil praat, as die gevaar nader kom nie. Nie moet verwag dat ek allerhande mooie dinge oor hom vir die hemelse Vader sal vertel nie. Wat 'n harsh woorde, as ek dit in Engels kan sê, maar dis die realiteit van dat as ek en jy sê, ons is kind van God, ons is 'n disipel, ons is 'n dienskneg, ons dien die Here, moet ons bereid wees om ten alle tye, al is ons in 'n vyandige wêreld, ten alle tye die evangelie te verkondig en om blydskap, met blydskap oor die Here te praat. So ek challenge jou, waar jy vandag ook al beweeg, as jy volgende hierdie boodskap kyk, selfs vanaand in die aand die boodskap kyk, of dan môreoggend of wanneer ook al jy hierdie boodskap sien, dat jy vir jouself sal die saak uitmaak, ek het nodig om te praat oor die Here. Want terwyl ek besig is om te praat oor hom in 'n vyandige wêreld en met blydskap sy evangelie te verkondig, is daar 'n getuigskrif wat geskryf word in die hemele. En die engele en God self is bewus van my en van jou wat besig is met goeie werk. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons, terwyl ons hier op aarde is, in 'n vyandige wêreld, met blydskap die boodskap kan uitdra, dat ons as u diensknegte diensbaar kan wees en mense rondom ons kan dien met die evangelie, die goeie nuus. Jesus het ons gered. Jesus het ons vrygemaak. Jesus is ons verlosser. Here, ek bid, terwyl ons met blydskap u evangelie verkondig en met blydskap oor u praat hier op aarde, is daar besig om 'n getuigskrif geskryf te word in die hemele. En ons dankie dat ons kan weet, eendag as ons voor die troon gaan kom staan, gaan ons hoor, goeie en getroue dienskneg, omdat jy besig is om 'n getuigskrif oor ons te skryf, omdat ons met 'n blye moedigheid of met 'n blymoedige hart besig is om die evangelie te verkondig. Seën elkeen met hierdie woord en dat ons met blydskap sal uitgaan en disipels sal wees van u wat disipels gaan maak in Jesus naam. Amen.